spijseneers is hier, hulle wil begin. O, Konrad se verloor ons partijkie, het gaan chaos wees hier vanavond. Dankie David, sê hulle kan maar deurkom. Ek gaan afval niks hier kan uitdruk nie. Sal maar op kantoor gaan werk. Ek het vriende om te gaan. Jy verlaat ons vandag. Meneer Yamamoto het gesê hy sal bel as hy my nodig het. Hy slaap seker nog, hy het die rust nodig. Ek moet gaan. Jy het vir hom gewag, dis hoekom jy nog hier is. Dis hoe kan ek verstaan. Nee, dis onregverdig dat hy jou so lang laat wag. Nee, ek sal wag tot hy beter voel. Jy het lang genoeg gesukkel om hom hier te kry. Vir al wat jy weet, spring hy op die eerste vliegtuig huis toe sodra hy beter voel. Gryp jou kanse terwyl jy kan. Jy gaan nie gou weer inkry nie, kom. Goed, jy wen. Quentin behoorlik keer of anders het nooit in die bed gekom nie. Dis stupstil. Hy slaap seker. Mr. Yamamoto? Mr. Yamamoto? Mr. Yamamoto? Mr. Yamamoto? Ek sal later terugkom. Ek dink dis... Hy is fout. Wat bedoel jy? Hy roer nie, aan op die asem nie. Ek wil die hospitaal. Dis onmoontlik. Hy kan nie dood wees nie.